Hemelvader, vanmiddag kom ons in aanbidding voor u, Here. Vader, ons wil vir u baie dankie sê vir hierdie groot oomblik. Vader, ons doen dit nie vir ons as mens nie. Ons doen dit nie om gesien en gehoor te word nie. Abba Vader, maar ons doen dit vir u en ons doen dit vir die mense daar buite. Dankie vir die liefde, dankie vir die genade. Abba Vader, wil u die bestuurder van elke voertuig sal wees. Here, elke kind wat gaan hardloop om vir 'n kindjie of 'n ou moeder of 'n ou vader 'n pakkie te gee. Beskerm hulle oor ons paaie asseblief, Here. Vader, baie dankie vir hierdie geleentheid. Dankie ook vir Zander, sy ouers en elkeen wat hierby betrokke is. Vader, seën elkeen. Seën ook so ons musikante vanmiddag, ons kerkvader, elkeen wat betrokke is. En ons sê dankie, Here, dat ons u liefde kan uitstraal na die wêreld toe. Here, is ons gebed in die naam van Jesus. Amen.